Ouma Anna se hande was rimpelend en fyn, soos ou perkamentpapier, maar sterk genoeg om 'n teekoppie vas te hou of 'n sagte storie te vertel. Sy het op die stoep gesit, die son het ligte vlekke oor haar gesig geskilder, en sy het na die veld staar. Nie na die huidige veld nie, vol nuwe skure en moderne heininge, maar na die veld binne in haar gedagtes, 'n veld gevul met klere wat al lank verdwyn het. Ek, Klein Piet, het langs haar gesit, met my bene hangend van die rand van die stoep. Ek was 7 jaar oud en het glo baie vrae gehad, maar vandag was ek stil, gefassineerd deur die manier waarop haar oë in die verte verdwaal het. Ouma, het ek uiteindelik gevra, wat dink jy daaraan? Sy het 'n klein glimlag gegee, sonder om haar oë van die veld af te haal. Aan kleur, my kind. Ek dink aan die kleur van herinneringe. Herinneringe het kleur, het ek gevra, verward. Elke herinnering het 'n kleur, Piet. Die goeies het helder klere soos songeel en hemelblou.